En ek hoop jy kuier vir 'n rukkie nog. Maar ek gaan sommer inspring en vertel ons, want jy werk op die skepe. Ja, ja, ek werk op die skepe. So vertel net vir ons so bietjie kortliks wat jy doen presies op die skepe en dan ook wat was die proses van voordat jy nou op jou eerste skip kon klim en daar kon werk? Wat was daai hele proses? Okay, wel, ek persoonlik, ek werk in die kunsgalery op die skip. Dis nie op elke cruise line nie. Ons is 'n derde party op die skepe. Vreeslik lekker, ek geniet dit. So ons is maar in die verkope, verkoop kuns. Ons het actual, soos ons het auctions wat ons doen wat baie interessant is. Maar waar dit begin het, is ek het maar ook maar word of mouth soos by iemand gehoor en ek het op die webwerf gegaan en opgesoek en my application gedrop. Toe het ek eers 'n onderhoud gehad en met die onderhoud het hulle 'n paar goedjies gevra en dan moes jy goed voorberei het vir jou tweede onderhoud en daarna het ek hulle doen of in persoon soos opleiding of hulle doen aanlyn opleiding.